Dis met groot vrymoedigheid wat ek Peer de Tooy aan u wil voorstel. Peer het groot geword in Drakenstein. Hy was hier nabij op Boland Landbou School, by Landbou College studeer. En wat meer is, hy woon in die wijk wat nou die tussenverkiesing het, wijk 17 op 23 November. Peer is verbind om saam met ons op te staan teen swak dienslewering, teen diskriminasie, teen regstellende aksie en die verval van ons gemeenskap hier in Drakenstein. As u in die verlede vir 'n ander politieke party gestem het en weet dat ons kan beter doen en dat verandering nodig is, is dit nou die tyd en die geleentheid. Want sonder daardie verandering gaan daar nie 'n verbetering kom in die omstandighede of in Drakenstein nie. My versoek aan u is, gebruik die geleentheid op 23 November en stem met groot vrymoedigheid vir Peer de Tooy. Hy is die regte kandidaat in die wijk, vir die wijk en staan op vir u regte.